Goeienavond en baie welkom met die Praag YouTube kanaal. Moet nie vergeet om op die kanaal in te teken as jy nog nie so gemaakt het nie. En ja, dinge begin baie lekker ontwikkel op die kanaal. De groot verskeidenheid onderwerpe. En vanavond weer eens gesels ek met Gustav Venter, want die municipale kwestie het ons al voor eens bykie aangeraak. Ek het ook al met meneer Jaap Kelder, die beroemde municipale activist, wat seker al 20, 30 jaar mee bezig is, gesels. Goeienavond, Gustav, hoe gaan het met jou? Nou, dan, soos altyd, gaan baie goed hier so. Ja, uitstekend. Maar nou, ek was nou juist nou die dag by meneer Jaap Kelder gewees. En hy sê toe vir my, dat niemand in die Vrystaat hoef erfbelasting te betaal of enige municipale rekening te betaal nie. Want geen municipaliteit in die Vrystaat het hulle tariewe gepromulgeer nie. Dus kan mense eintlik môre net soos op Reddersburg beheer neem van hulle eie dorpe, heeltemal wettiglik, en hulle kan ophou betaal aan al die ANC munisipaliteite. Het jy daarvoor? Wonderlike gedagte. Ek het met meneer Kelder gepraat, en hy het vir my genoem dat as die tariewe nie gepromulgeer is nie. Maar dit is nogal verbasend moeilik om uit te vind of het wel geprolgeer is of nie, so ek moet miskien net weer met hom praat daaroor. Ja, kyk, blykbaar mens moet dit opkyk in die staatskoerante, maar daar is mense, en onder andere, ek dink, meneer Jaap Kelder, wat metodes het om dit op te soek. En volgens hom het geen van daar die municipaliteite in die Vrystaat dit gedoen nie. En kyk, hulle het 'n hofsaak. Kijk, hy het al iets soos 40 hofsake teen verskillende municipaliteite gemaak, Jaap Kelder. En hulle, kyk, hulle het 'n paar verloor hier en daar op pad ook, maar hulle het 'n groot sukses gehad op Koster. En in die Hooggeregshof van Mabato was daar 'n uitspraak, en dit was nou juist die ene wat sê dat as jou municipaliteit nie tariewe gepromulgeer het nie, dan is dit nie betaalbaar nie. Maar nog 'n belangrike ding is, en dit het niemand nog gedoen nie. Wel, as ek in so'n dorp geblei het, dan het ek dit gedoen. Maar ek dink jy moet dit nou begin doen. As daai tariewe nie gepromulgeer is nie, dan kan jy die geld wat jy klaar betaal het, kan jy terug eis. En blykbaar in die meeste Vrystaatse dorpe en munisipaliteite, kan jy van 2012 af die geld wat jy betaal het, by jou municipaliteit terug eis. Met ander woorde, jy kan ophou betaal dadelik, en hulle kan niks aan jou doen nie. En tweedens, kan jy alle geld wat jy betaal, wat die hele dorpse mense, alle geld wat hulle betaal het, van 2012 af tot nou, wat miljoene daar miljoene is, saam, vir al die mense op die dorp, kan hulle terug eis, en hulle kan daai geld gebruik, om heeltemal 'n nuwe belastingbetalersvereniging te begin, en hulle kan dorp opknap en herstel en alles en net eenvoudig vergeet dat hierdie afskuwelike korrupte munisipaliteite en sogenaamde distriksmunisipaliteite en wat hulle die goed ook al noem, dat daai goed bestaan, net soos wat hulle op Reddersburg gedoen het. Hoekom meer mense dit nie dadelik al begin doen nie? Miskien is hulle nie goed ingelig nie. Jy weet, wie Afrikaners is vir my, jy weet, hulle is mense wat hou van orde, en hulle funksioneer nie so lekker in hierdie wanorde nie. Maar, jy weet, daar is ander faktore ook, jy weet, en dit wat ons elke keer teen stuit, want ons het nou al begin praat in daardie rigting, en hier is 'n paar yweraars in die dorp, wat hulle baie graag sal wil doen, maar ja, ons stuit elke keer teen traagheid. Jy stuit op wat? Teen traagheid, jy weet, die mense is net traag om iets te doen. Jy weet, een mens kan die pols van ons mense baie goed neem op sosiale media. Ja. En die manne praat deesdaags van hulle is lus om te veg en bal te gooi. Jy weet, maar die oplossings, die beste oplossings, verg net harde werk in hierdie stadium, is mense baie traag om op baie manier betrokke te raak. Ja, ek dink dit is die groot probleem. Jy weet, is apatie en natuurlik wat jy noem traagheid. Jy weet, dat mense, hulle praat oor hierdie goed en hulle mor en so, maar hulle gaan nie oor tot, jy weet, optrede nie. Maar ek dink die groot
Kijk, ek erken ruiterlik, ek is ook een baie lui mens, eintlik, jy weet, ek doen een verstandig klomp goed, maar, jy weet, werk kom nie vir my natuurlijk nie, maar, ek sê altyd vir my kinders, ek is te vroeg gebore, want, jy weet, totdat die internet gekom het, en rekenaartegnologie en al die goed, was goeders vir my uiters vervelig, en het is nie lekker om te doen nie, maar vanuit, ons nou al die technologie tot ons beskikking het, kan jy eigenlijk enige iets doen, en sonder baie werk, jy kan online goeders verkoop, jy kan goed gebeur amper automatisch, en dieselfde nou met hierdie organisering van die municipaliteit, voorheen moes jy lang vergaderings genoeg, en sêke goed, hier gesels ons nou, jy weet, met mekaar ja. Op die internet, jy kan een internetvergadering beleef van 10, 20 mense, en jy kan nie daar een paar besluiten neem, en jy kan oorgaan en het begin doen. En jy weet, ja. Jy kan een stelsel kry, dat is gratis boekhuisstelsels, of jy kan een ander stelsel kry vir een paar honderd rand een maand, en daarmee kan jy nou jou hele nieuwe municipaliteit van stapel stuur. Terloops, ek het ook toe vir Jaap Kelder gevra, wat is type entiteit moet jy nou stig? As jy nou een belastingbetalersvereniging op het dorp begin, en jylle besluit, nou jylle gaan nou weer neem oor die dorp, en jylle gaan nie meer betaal aan hierdie ander gedrochte nie, wat net die geld steel en wat bestee en was daar rondom. Jy hoef nie eers, jy weet, een nieuwe insgewende maatskapie te stig of enig iets van die aard nie. Jy kan een blote vereniging oprig. Een vereniging wat een rechtspersoon is, jy weet, met een grondwet, wat jy kan opstel, en een bankrekening. En dan kan mense hulle geld in die bankrekening betaal, in plaas van in die municipaliteitsbankrekening. Maar ek dink ons moet, miskien vanuit Praag, en moet ons dalk een model van sulke goed opstel, ons moet te praat. Ja. Regsleerders praat, en jy weet, en ek het al self sulke goed opgestel, maar ek dink daar is beter is, en slechter is, maar jy weet wat grondwette betref, en sulke goed. Ek dink, ja, en ons kan nog met die mense op Reddersburg, waar het nou klaar gedoen het, kan ons skakel, en dan kan ons online een model grondwet oplaai, jy weet wat mense kan gaan aflaai, en wat ook al, en hulle kan die ding gebruik, en net een paar handtekeninge daarop sit, en dan moet iemand net naar die naaste bank toe loop, en, jy kan selfs deesdae online een bankrekening oop. Jy weet, ja, kan jy dan knip. Ja, so, rarig, jy weet, het kan in sekondes amper gedoen word. So, daar is geen rede waar mense dit nie dadelijk kan begin doen nie, en weer beheer kan neem, oor die hele vrystaat nie, weet jy, dit is amper so goed, ons kan die hele boerenrepubliek terugkry, in die vorm van die vrystaat. Wel, ons kan, weet, as ek net neem, kom ons veronderstel, hulle doen dit in Bethlehem, ja. Bethlehem is nou net so'n bietjie noord van ons, maar kijk, in een pad het jy Bethlehem, jy het Vredensburg, Vicksburg, Klokkelaan, Leidiebrand, jy het net die streep dorpe al het, het jy een goeie streek van die Oos-Vrystaat, jy Clarence by sit en dan rij nou so'n bietjie om die draai ook al. En eindelijk, as jy net al hierdie dorp aan mekaar las, het jy heel aansienlijke distrik onder jou beheer, of onder die inkomst. Ja, is amper soos 'n volkstaat of iets, jy weet, dit is regtig fantastisch, en jy weet, en as jy jou plaaslike regeringsbeheer, jou dorpe, jou paaie, en alles wat daarmee samenhang, jy weet, jy kan het lekker maak, en mooi, netjies, jy weet het, dit stimuleer ekonomiese activiteit, daar gaan mense daar intrek, en toerisme, jy weet, daar gaan ekonomiese opleving plaasvind, ja, en mense kan selfs saamwerk met mense oorsee, en wat ek al, jy weet, in ander stede en dorpe wereldwijd. Jy weet, as ons die beginsel uitbrei, of net die gedagte uitbrei, soos wat ons nou sytrei, ek moet op by Leidiebrand genoem, maar as jy nou so wegswink, Hobbyhou, Zastron, Weppener, Roel, dan kom jy by Aliwal Noord uit. As jy by Aliwal Noord oor die rivier gaan, is jy in die Oukaap provinsie. En as jy, die punt is, hier is die verste wat die dorp uit mekaar is miskien 50 of 60 kilometer. So, as jy die pad oppas 30 kilometer links van jou en 30 kilometer rechts van jou, beteken dat die route, die slagaar, want dit is die belangrike ding, as een mens so een streek aan mekaar wil leg, is om die route, die pad te bewaar, dat het nie gesluit kan word nie. Want dan kan jy jou goedere invoer, en jy kan jou goedere uitvoer. En denk net aan, al die dorpe van hier so,
tot baie hawe, is onafhankelijke municipaliteite wat dan nie inskakel. Die ANC sal niks daarom kan doen. Nee, hulle sal nie. Hulle het nie die mannekrag nie, hulle het ook nie meer die geld nie. Jy weet, hulle sukkel. Hulle gaan enorme begrotingstekort hê binnenkort. Hulle sal, jy weet, die staat is amper bankrot. Dis kan hulle absoluut niks. Jy weet, hulle sal nie soiets kan keer nie. Want jy sien, ek sê altyd, tans volgens die verkeerde benadering, want kijk, en dit sluit nou organisaties Afriforum en wat ek al in. Die ANC beweeg in een richting, en dan slaan ons hakke in die grond, en jy probeer een hofsaak voer en alles goed om hulle te keer. So hulle die hief in die hand, jy probeer hulle keer, en het vat 10 jaar vir hofsaak, en stel na aksie dit en dat, en op die ouwe en op die ouwe dan is jy niks uitgerig vir 10 jaar. Dis reg. Maar in hierdie geval neem ons die initiatief. Ons beweeg. Jy weet, ons dis beweeg. Reg. Ons is proaktief. Ons begin vorentoe te beweeg. Dan moet hulle ons keer. Dan moet hulle 10 jaar hofsaak gaan maak om ons te keer. Want tussen gaan jy aan. En in daai 10 jaar skep jy 'n werklikheid op die grond. Wat hulle nie kan beheer nie, wat niemand kan ontken nie en wat jy beheer het. Kyk iets soos, jy weet, ek het op een story met jou Koos Malang ook een gesprek gevoer hier so op hierdie kanaal. En ek weet nie of hy dit toegesê het of op by ander geleentheid nie, maar iets soos Orania byvoorbeeld, het tot stand gekom, geheel en al, sonder enige iemand se toestemming. En sy het nie toestemming daarvoor gegee nie, die NP het nie toestemming gegee daarvoor nie. Hulle het eenvoudig net voortgegaan en het gedoen. En dis precies wat ons moet begin doen. Dit ons moet optree. Ons moet goeders begin doen en ons moet beheer oor ons eie geldsake kry, oor ons eie fondse, want op die oomblik word ons verdruk met behulp van ons eie fondse, met ons eie belastings, plaaslike belastings en nationale belastings. Dit is wat so verreed is. En as jy hofsaak in die staat gaan maak, dan vuur hy dit terug met jou eie geld, met jou belastings. So ons moet wegkom van die model af. Ons moet ons eie geld weer terugkry. Ons moet dit terugvat, ons moet dit in ons eie vereniging sy bankrekening sit en goeders daarmee begin het doen in die dorp om die lewe vir mense makliker te maak en mooier en veiliger. En veiliger, ja, precies. Jy weet het, dit is verstommend wat alles gedoen kan word met geld. As ek kyk na Voorheesburgse situasie, hier is net 2 voertuig ingangsroutes. As ons kameras te help het, en elke voertuig wat hier inkom, elke voertuig wat hier uitgaan, sal op camera wees wat al klaar baie. Maar dan is ons nie baie ver daarvan af om toegang te beheer by die aangangspunte. Kyk, die politie op die oomblik sal skop en skree, maar as een mens net begin dinge doen en jy neem beheer oor en die politie begin daarby inval, is dit nie ondenkbaar om op die punt te kom wat die mens sê, nou word elke voertuig wat hier inkom gemonitor. Weet, en as jy dit doen, is jy al een groot stap voor. Ja, ja, wel in Johannesburg en Pretoria het hulle dit ooral gedoen, jy weet, het slagbome opgerig en jy weet, ek denk daar is die wetgeving daar oor en uitsprake of uitsprake en als goed, so, jy weet, ek kan nie sien hoe kom jy dit in die stede kan doen en nie op die platteland nie. En dit is toch net nie gedoen nie. Makkeliker wees op die platteland om sulke goed te doen. As jy sê, daar is net 2 ingange wat jy moet beheer, dan is dit eigenlijk amper te makkelijk. Dit is reg so. Ons uitdaging in die dorp, op die oomblik, en dit is nou ons geleentheid ook, is as dit nie nou reën het, ons 2 weke se water oor. Dan is ons weer sonder water. In verlede jaar was ons vir geruime tyd sonder water gewees. En dit is wanneer die mense in beweging kom. Wanneer ons in die situasie is, wat alles soort van werk, en hulle kom reg, dan is dit moeilik om mense te kry om 'n standpunt in te neem, of om op te tree. Maar wanneer die krisis tref, en water is eintlik 'n moeiliker krisis om te bestuur in baie opsigte as elektrisiteit. Jy moet water aanry, ek bedoel, al jou wasgoed moet jy was met water wat jy aanry, jy moet bad met water wat jy aanry. Dit is dan wanneer mense baie deeglik kennis neem. Nou, ons plan is om 'n komitee by mekaar te kry, en dan die dorp en wyke te verdeel vir elkeen eenvoudig een stapeltjie mandaatvorms te gee en hulle uit te stuur en te sê, sorg dat een in elke huis en haar hierdie mandaatvorm invul. En ek dink ons
ons sal dit bespreek, maar ek dink ons moet werk met 'n aftrekorderstelsel, maak het makkelijk. As ons dit kan regkry, dan is ons kop deur. Ja, nee, dit klink baie goed. Dit is beslis wat moet gebeur en die hele Vrystaat moet oortuig word om dit te doen. Want in die stede is dit moeiliker om hierdie tipe ding te doen, want die stede het daar 'n basiese minimum van administrasie en jy weet, hulle promulgeer hulle tariewe in die staatskoerant. Dus het jy minder van 'n wetlike been om op te staan as op die platteland en vooral in die Vrystaat, want like my in die Vrystaat is die munisipale bestuur meer hopeloos as op enige ander plek, waar miskien die Ooskaap. En daarom skep dit eintlik 'n enorme geleentheid vir mense in die Vrystaat om te begin beweeg en om, soos Redersburg gedoen het, jy weet, weer beheer te kry oor hulle eie sake en hulle eie geld. Jy weet, dit gaan ook oor grootte. Voorheesburg, ons het miskien 100 of 50 of 200 huise hier so op Voorheesburg, om hulle allemaal te besoek. Jy weet, die NG Kerk het dit al jare gedoen, so ons kan maar een blaadjie uit hulle boek uitneem en huis besoek doen. Dit is heel doenbaar, maar as mens kyk na die stede, een klein voorstad het letterlijk duisende huise. Die omvang daarvan is net soveel meer uitdagend. Ja, nee, jy is heel onreg. Maar ek sien, ja, trends, ek sien nou. Maar kyk, ons is nou in 'n tydvak waar hierdie goed gaan begin gebeur. Al is daar nie 10 van ons wat het begin doen, dan gaan het gebeur. Ja. Want ek sien vandag 'n tweet van jy weet, is in Engels die tweet, van een of ander vrou wat nou hier in Johannesburg woon of iets. En die munisipaliteit het vir haar 'n rekening gestuur van 8,6 miljoen rand, wat nou kon sy haar erfbelasting is. Nou, jy weet, ek het nie goed wat, en om dit nou reggesteld te kry, dit gaan vir haar totale nachtmerrie wees. Jy weet, sy gaan een of ander ambtenaar daar kry, val sy nie, maar die machine sê so, en die machine is reg. Hy is altyd reg. Jy weet, dan, hierdie was die type grappe wat ons in die 70s op televisie gesien het, by Biltong en Potroost. Jy weet, Mel Miller wat vertel het, wat hierdie skiet gedoen het oor die man wat by die postkantoor gaan klaar oor sy telefoonrekening, wat 60.000 is in die kommentaars, hel meneer, want dis daar om 'n hoop oproepe. En hy sê, maar ek het hulle nie gemaakt en hulle net vir hom sê, maar luister, betaal net eers die rekening en dan dien jy 'n klagte in. Ja. En 6 miljoen rand se munisipale rekening, betaal het net en dan... Ja, 8 miljoen. Nou met nee, hoe dit werk, hulle sê, ek wil vir jou, nee meneer, betaal die helfte, dan kan jy ons onderhandel oor afbetalings vir die res. So, jy sal 4 miljoen neersit, hierdie vrou sal met 4 miljoen neersit, en dan kan sy onderhandel oor wat met die ander 4 miljoen gaan. Ek dink sy is vandag, sy sal heel gewillig wees om by jou belastingbetalers hier nie aan te sluit, sou daarin bestaan het. Verseker. Maar hierdie maak my opgewonde, want dit is ons pad, ons praat so baie oor selfbeskikking, en die opofferings wat ons bereid is om te maak, ons praat oor vryheid, hierdie is die pad, dis die manier om het te doen. Ons sal hier een stukkie selfbeskikking en een stukkie vryheid vestig, wat hulle nie van ons af kan wegvat. Precies, want ons het al hierdie goed geskep, al hierdie dorpe en infrastruktuur en alles, en dit is ons in, en het behoort aan ons, en ons moet het net in vryheid weer terugneem, en die vryheid, jy weet, die vryheid hee om die vrug van ons arbeid te geniet, en van al die geld en belastings wat ons betaal het. Want van hierdie ander groepe dra nie een cent by nie, regtig. Nee, hierso in Johannesburg is hulle nou bezig om links en rechts jy weet, nou onwettige verbindings en goed af te sny en so meer, maar dis die top van die ijsberg, jy weet, hulle gaan nooit dit reg kry om al die verbindings af te sny. Ach nee wat, en ek vir jou sê, ek was verlede week in Ficksburg gewees. En jy kan in Ficksburg is een mooi dorp, is aansienlik groter as Voorheesburg. En die prachtigste huise daar, so het die rechte ou koloniale gebouwe, prachtig. Maar die dorp is in so'n skok in die toestand, het is een wool. So ek dink, as ons eers iets hier begin regkry, gaan daar mense in Ficksburg reg opsit en in ons richting kyk. Ek kan sien dat hierdie soos 'n veldbrand hierdie Vrystaat kan spreek. Nou maar ja, jy weet, soos die Chinese spreek lei, jy weet, reis van 1000 mile
begin met die eerste tree. So, jy weet, is vir julle om die tree te vat, en ek gaan probeer om iets in Johannesburg ook aan die gang te kry. Ek weet, ek dink ons moet onderneem om gereeld daar oor te praat. Kom ons beskou hierdie nou as ons experiment. En ons doen gereeld verslag daarover. Goed, uitstekend. Uitstekende idee. Wel, baie dankie, Gustav. Ek dink, dit was baie vrugbaar gesprek vanavond. Ja, ek dink so. Jy weet, ons wil mense aanmoedig om te begin optree, om dinge op te los. Jy weet, ons soek oplossings. Ons is nou verby net gepraat en gekla en gemor. Ons wil nou oplossings sien, en daar is oplossings, maar dit verg net 'n klein bietjie initiatief. Initiatief is een wonderlike ding. Die oomblik as jy initiatief neem, dan is mense bereid om jou te volg, maar dan gaan jy ook, jy weet, jou opponent helemaal troef. Met jou initiatief wat jy nie. Baie dankie aan al wat na hierdie gesprek gekyk het, en moenie vergeet om op die kanaal in te teken nie. Volgende keer maak ons weer so, ons sal weer gesels met Gustav en ander onderhoude voer en kommentaar lewer oor allerlei wesentlike en belangrike kwessies wat in ons land gebeur. Tot volgende keer, tot ziens.